Okay, dit is 'n presentasie wat ek voorgerei wat eintlik gaan oor sportfotografie. En ek dink die tweede bullet daar, the action photos, in these shots you're looking for the significant movement, the key play and the key players. Nou goed, ons het, dink nou maar aan fietsry of hardloop, wat ek wil doen. Great images are all right, but what sport editors really want is a key player making a key plan, and that's not so easy to get. So baie keer sê hulle die gesig, mens moet daarop let om wel gesigfoto's te kry. Hy is 'n professionele sportfotograaf, een keer vir my gesê, as jy moet altyd met sport of enige aksie, onthou om deur die shot te skiet. So as die ou oor die ramp kom en hy land aan die agterkant, moenie ophou skiet nie, hou aan met skiet. Want wat gebeur is die ou land en dan val hy. En as hy val, wil hy die shot kry. Of 'n kar kom om deur die hairpin en dan skiet die ouens tot in die hairpin, dan stop hulle en dan rol hy uit die kar en kry hy die shot nie. En dis eintlik die shot wat jy soek. So hulle sê goeie sportfotograaf of aksiefotograaf skiet altyd deur die shot. Hulle begin voor die aksie en hulle hou aan tot die aksie verby is. Om daai te kry. Ja. Ek dink dis wat Frans net gesê het, natuurlik mense sal op burst mode gaan. En hoe meer foto's in 'n sekonde jy kan neem, beter is die kans dat jy meer opsies wat jy sal kry. Maar wat ek al gesê het, dat mens moet onthou, as jy die tweede bullet kyk, dat jy jou, as jy 10 foto's per sekonde kan neem teen 1000ste van 'n sekonde, dan capture jy 1% wat in daai sekonde gebeur. So, daar's baie van die goed wat jy dalk nie gaan kry nie. 99% van die aksie gaan jy nie kry al burst jy teen 10 frames per sekonde wat 'n skaflike kamera is om dit te kan doen. So op die einde moet hy ook maar net kyk na hand-oog koördinasie, wanneer gaan jy daai shutter druk. Dit is die ander ding wat mense moet onthou, dat jy gaan waarskynlik 80% van die foto's wat jy neem weggooi, wat of uit focus gaan wees of geblur gaan wees, of wat die aksie is net so sleg dat of nie, jy kan nie die gesig sien nie, of jy kan nie die bal sien nie. Gooi hulle nou maar weg, dit is soos het werk. Autofocus natuurlijk, jy moet jou camera ken, jy moet weet van die L-servo mode, wat die beweging gaan vries, en ook om seker te maak dat jou focuspunt bly op die onderwerp wat aan die beweeg is. Anders gaan jy goed geblur wees, want die fiets kom aan teen 'n redelike spoed, en jy moet die tracking doen met jou L-servo mode. Ek weet nie wat noem die Nikon mense dit nie, hulle het 'n ander naam ek dink vir dit, dit kom daarop neer dat jy jou focuspunt moet jy op jou bewegende onderwerp hou, en baie keer moet 'n ou bietjie neem en los om weer die focus op te tel. High shutter speeds, dan vries jy die aksie, dit 500ste of meer kan werk. Dis die een manier om te sê, jy vries die aksie, kuns in die foto of die foto lê in die feit dat jy 'n goeie aksie het. Maar jy kan net sowel ook kyk na slow shutter speed en dan kry jy jou aksie in die blur, in die beweging, in die wiele wat draai en so aan. En dit gaan dan gewoonlik saam met 'n bietjie panning. So daar's die twee prinsipe oor hoe kan jy jou aksiefoto neem. Ja, panning is iets wat jy kan probeer. Met jy gebruik 'n relatiewe lae shutter speed, iets soos sê maar 'n 60ste, 100ste daarrond, en dan gaan jy loodreg op die bewegingsrigting en jy volg die onderwerp wat beweeg met die kamera, en op 'n stadium, as hy daar reg sê maar voor jou is, neem die shot, maar beweeg saam met die kamera terwyl jy dit doen. Dan kry jy nou wat hulle sê, panning, alles is lekker geblur buitekant, jy kry die motion beweging, maar dan kry jy dat iets is in on focus, en dit is dan gewoonlik jou fiets of die gesig is dan lekker skerp en in focus, maar die rest is geblur, die wiele draai fantasties en goed. So, dis iets wat julle moet regtig probeer, saterdag is om bietjie te panning te doen. Kom bietjie saam met oefening. As jy te naby staan, dan kom jy goed te vinnig verby, as jy te ver staan, dan kom het weer te stadig verby. So, jy moet net jou afstand wat jy het, bietjie na kyk. Almal gelukkig, dat is hy.
nogal nice is as mense hulle kameras by hulle het. Net om, weet hulle dit nie, ek wil graag hê mense moet sien op hulle kamera hoe om hierdie goed te stel, want as jy nou hoor, jy moet continuous focus skiet of AI servo of wat ook al, en dan, weet, as jy nie weet waar die goed sit nie, dan, as jy daar kom, dan sit 'n gefiddel en 'n gesikkel en jy mis foto's en so, so ek het gedink om soort van net, ek gaan regtig by baie, baie basiese goed begin, en dan, asseblief stop my en vra as daar iets is wat jy nie verstaan nie, dis vir my eintlik die grootste frustrasie van enige keer met 'n groep werk is, daar is altyd iemand wat nie verstaan nie, wat te bang is om te vra, en dan verloor jy daai ou somme in die eerste 5 minute. So vra asseblief, al die ander het waarskynlik ook daai vraag. Omdat ons met aksie werk, wil ons graag, meeste van die kere wil ons die aksie vries. Nou, soos in enige vorm van fotografie, jy moet verstaan hoe werk jou kamera se beligting. Dis eintlik maar die eerste ding wat jy moet doen. So vir die doel van die oefening, wil ek graag hê jy moet jou kamera vat en sit hom op full manual. Op die wielietjie is daar M, draai hom na manual toe. Dan wil ek hê jy moet, okay, ons het, David het al gesê, gewoonlik, wanneer ons met sport of met aksie werk, wil jy 'n redelike vinnige shutterspoed hê. Okay, nou, jy sit nou in jou huis en die lig is min en so, dalk gaan dit nou nie perfek werk nie, maar kom ons sê, wanneer ons aksie afneem, neem ons nie werklik op full manual nie, maar ek wil daar begin, net so dat jy verstaan hoe dit werk. Okay, en dan wil ek jou een stap terugvat, voor digitale kameras, toe ons met film geskiet het, kon jy nie die ISO verander soos wat ons nou gelukkig is om te doen nie. So, jy het 'n film ingesit en die ISO, of ISA, soos dit bekend gestaan het in Afrikaans lang terug, dit was vas, tot jy die film uithaal en oorbegin. So, in die tyd van film, was die hoogste ISO, wat jy gekry het, was 800, en hy was nie baie goed nie. Maar kom ons sê nou maar, ons werk nou vir nou met die film. Ons vergeet vir die oomblik daarvan, dat ons ISO kan verander. Nou, so ek wil hê met jou kamera vat, en dan stel jy jou ISO op 800. Goed, omdat ons gewoonlik, of baie keer met sport, sit jy in laalig toestande, en jy wil graag 'n vinnige shutterspoed hê. So ons het nou gesê, die shutterspoed, mense verstaan dit gewoonlik redelik maklik, hoe vinniger die spoed is, hoe minder lig tref jou sensor. Ok? So as jy 'n vinnige spoed wil hê, gaan dit beteken jy moet op 'n manier daai lig vandaan kry. Ok, so, kom ons sê nou, en waar daai lig vandaan kom, is of van die ISO wat ons in hierdie geval nou nie kan stel nie, ons het nou klaar gesê, ons het film in ons kamera, ISO 800, ons kan niks aan doen nie. Die enigste ander ding wat ons kan doen, is, ons kan ons lens so groot as moontlik oopmaak. So ek wil hê jy met jou aperture stel so groot as wat hy kan, vir party lense sal dit 2.8 wees, vir party lense tot en met 6.3. Dit hang nou maar af waarmee jy voor jou sit. Nou wil ek hê jy moet kyk deur jou lens, en dan sal jy sien, daar is 'n ligmetertjie ingebou in jou kamera. So hy gaan nou vir jou sê, op hierdie oomblik, is jy oorbelig of is jy onderbelig? En dit hang nou obviously af van die spoed wat nou op die, daar is nou 'n default spoed op die oomblik op jou dial. So as jy sien dat jy op hierdie, waarskynlik is jy nou onderbelig, omdat 800 nie baie hoog is vir binnenshuis nie. So as jy sien dat jy nou onderbelig is op hierdie stadium, gaan jy al wat ek vir nou wil bereik, ek wil hê jy moet sien hoe om die korrekte beligting te kry. Jy is waarskynlik nou onderbelig, behalwe as jy jou kamera reg op 'n helder skerm rig, dan is jy dalk nie onderbelig nie. Maar as jy in die res van jou vertrek rondwys, is jy waarskynlik onderbelig. Die shutter speed moet stel, om genoeg lig te kry, en ons is onderbelig, dan moet jy jou sluiterspoed stadiger stel. So ek wil hê jy moet dit gou doen. Nou gaan jy waarskynlik sit met 'n spoed wat te stadig is vir aksie, maar dis ok, ons sal nou dit uitsoek. Weet jou ligmetertjie moet omtrent in die middel wees. Ok, so jy gaan waarskynlik, jy sit nou met 'n spoed wat baie te stadig is. Miskien 'n 30ste, miskien 'n 60ste. Ok, en dis nou waar ons gelukkig is, dat ons nie regtig met 'n filmkamera werk. Nou kan ons ISO opstoot. So as jy 'n manual neem en jy wil jou ISO opstoot, elke keer wat jy jou ISO verdubbel, kan jy jou spoed eintlik die inverse van verdubbel. So as jy beligting, kom ons sê jou ISO was nou op 800 en jou spoed was 'n 60ste.
as jy jou ISO verdubbel na 1600 toe, gaan jy sien dat jy jou spoed al om 125ste, eintlik nou wiskundig precies 120ste, maar jou kamera gaan vir jou 125ste wys. So ek wil hê jy moet gaan nou terug na jou manual settings toe, dan verdubbel jy jou ISO van 800 na 1600 toe. As jy net dit doen en jy los jou spoed, gaan jy sien jy is met een stop oorbelig. En om daai te korrigeer, gaan jy nou jou spoed weer vinniger kan maak. So as jy op 'n 60ste was, dan gaan jy hom 125ste maak. As jy op 'n 30ste was, gaan jy hom 'n 60ste maak. Nou is dit nogal belangrik dat jy moet weet waar sit jou kamera se limiete. So uit die aard van die saak kan jy nou sien, as ons nou binne huis skiet, ek meen as jy binne huis kom en sê basketbal, party netbal is binne huis, konserte selfs, is dit nogal belangrik dat jy weet, moet weet tot waar kan jy jou ISO druk. As jy jou ISO te hoog druk, ek meen dit lyk nou maklik, jy kan maar net jou ISO hoog druk en dan kan jou spoed al hoër gaan. Die nadeel van jou ISO te hoog druk is dat jy kry noise, sulke kleurvolle kolletjies wat regtig nie mooi lyk nie. En dis nie vir alle kameras dieselfde nie. In die algemeen kan jy full frame kameras, jou 5D's by die Canons en jou 1DX'e en by die Nikons jou 750, 850, D4 ensovoorts. Hulle kan jy gewoonlik redelik hoog druk, 3200 selfs en selfs hoër as het regtig moet. Die crop factor kameras, hier by 1000 raak bietjie hoog vir hom, 1600 raak dalk nogal hoog, maar dit is maar iets wat jy gaan moet leer, en dan gaan jy moet speel met daai verskil tussen, wanneer is jy nou maar tevrede met 'n bietjie noise, en die ruil daarvoor is, dat jy 'n bietjie vinniger shutter spoed kry, of jy gaan sê, ek soek glad nie noise nie, maar dan gaan my spoed, te stadig wees. Dit hang ook obviously af van wat 'n sport jy afneem of wat die effek is wat jy probeer kry. As jou beligting nou op hierdie oomblik reg is, kom ons sê jy is op F4 wat nou die grootste is wat jou lens kan oopmaak. Ek wil nou hê jy met jou lens een stop toemaak. Met ander woorde, as jy op F4 is, wil ek hê jy moet gaan na F5.6 toe gaan. As jy op F5.6 is, wil ek hê jy moet na F8 toe gaan. En dan gaan jy sien op jou ligmeter, hy gaan na minus 1 toe gaan, wat beteken, jy is nou een stop onderbelig. So, as jy dit nou gedoen het, kom en sê, jy wil jou lens bietjie toer maak, dan beteken dit, jy gaan jou spoed moet nog stadiger maak. Nou, partykeer wil jy definitief een stadiger spoed hê, en een manier om het reg te kry, is om jou lens toer te maak. Die byproduk van die lens wat wyd oop is natuurlik dat jou agtergrond redelik uit fokus is, en baie keer met aksie is dit nogal wat ons wil hê. So gewoonlik sal 'n mens jou lens omtrent so groot oopmaak soos wat hy wil, soos wat hy kan, sodat jy jou onderwerp kan isoleer en jou agtergrond lekker uit fokus is. Nou obviously waar ons nou is, kan ons nie regtig die spoed kry wat ons wil hê nie, maar ek wil net gehad het jy moet sien hoe dit werk. Nou as jy buite is in sonlig, dan gaan jy gewoonlik, vir meeste aksiefotografie, is een spoed van 1000 omtrent waarvoor jy moet mik. Ek wil sê, dis jou beginpunt. As jy, kom ons sê, atletiek, rugby, enige van die balsporte, waar mense rondhardloop en so, gaan jy een mens se beweging kan vries met 1000ste. So dit behoort vir jou genoeg te wees. As jy die bal ook wil vries, dan gaan jy moet vinniger gaan as 1000ste, maar jy sal ook agterkom dat die bal baie keer een klein bietjie uitfokus is in elk geval, as jy sê nou maar aan tennis dink of aan cricket, as jy die kolwer afneem, dan gaan die bal gaan in fokus wees op die oomblik wat hy die kolf tref, maar sodra hy sê nou maar 3 meter van die kolf af is, gaan hy nie meer erg in fokus wees nie, so of hy nou bietjie beweeg of nie, partykeer lyk het nogal mooi as hy beweeg. So weer eens, dit hang van sport tot sport af, maar 1000ste is 'n goeie plek om te begin. As ons nou sal kyk na fietsry, motorfietse, karre, dan partykeer wil 'n ou juis 'n stadiger spoed gebruik, sodat jy nie die wiele noodwendig vries nie. Jy wil graag die in fietsry geval wil jy graag die
fietsryer self is nogal nice as jy sy gesig skerp kan kry, maar is lekker as jy kan sien daai speke beweeg 'n bietjie. So nou gaan ons, as jy nou in daai geval is, daar gaan ons nou 'n bietjie kyk oor wat om te doen om juist daai spoed 'n bietjie stadiger te kry. OK, maar soos ek gesê het, ons gaan nie ten volle op manual skiet nie. Ek wou net vir jou wys hoe dit werk. Nou, wanneer jy sport skiet, gaan jy bitter selde of enige aksie, gaan jy selde in 'n situasie wees waar die lig die heeltyd presies dieselfde is. As jy is in 'n situasie waar die lig die heeltyd presies dieselfde is, kan jy in manual skiet. As jy sê nou maar onder in 'n stadion skiet met spreiligte, dan behoort die lig eweredig te wees, van die linkerkant van die saal tot die regterkant, van die voor tot agter. So dan is daar geen rede hoekom jy nie in manual kan skiet nie. Maar as jy kom en sê jy skiet buite, jy skiet rugby by Hoërskool Menlo Park en hulle in die middag val die skaduwee van die hoofpaviljoen val oor die veld. So nou sit jy met 'n geval waar die een weet die spelers beweeg in en uit die skaduwee uit en die ligomstandighede verander heeltyd. En dan as jy in daai situasie probeer manual skiet, dan gaan dit eenvoudig nie vir jou werk nie. So wat ons dan doen, ons vra die kamera om een van daai drie bene wat nou die korrekte beligting vir ons gee, ons vra hom om een van daai drie self te kies. OK, nou daar's verskillende maniere om dit te doen. Die eerste een wat vir baie lank die ek wil amper sê die mees algemene was by aksiefotografie is aperture priority. So wat jy doen, jy stel jou knoppie, jou dial aan die linkerkant, gaan jy stel jy na A toe of AV as jy Canon skiet. So wat nou gebeur, jy kies nou nog steeds jou ISO, jy sê vir die kamera wat jy wil hê. Jy sê vir hom, in aperture priority sê jy vir hom, hoe groot jy die lensopening wil hê. Nou in sportfotografie gewoonlik sal jou default wees so groot as moontlik. Met ander woorde, 'n klein nommertjie. F2.8 as jy lens kan of F4 as jy kan, F5.6 afhangende van wat se lens jy mee skiet. Jy sal baie keer met 'n bietjie 'n langer lens skiet en hulle kan nie altyd so groot oopmaak nie afhangende van wat jy het. So wat nou gebeur? Nou sê jy vir die kamera, okay, ek wil heeltyd skiet teen my wydste lensopening en jy vra vir hom om 'n shutter spoed te kies. Nou, as jy nou kyk daar op jou kamera voor jou, nou gaan jy sien, as jy nou, kom ons sê, jy is nog by 'n spoed van 1600. Nou gaan jy sien, die spoed wat hy vir jou kies, is nie baie vinnig nie. Dis miskien 'n 60ste of miskien 'n 30ste. Dis nie naby vinnig genoeg vir ons vir wat ons nou wil hê nie. So, as jy nou voel jou spoed moet vinniger gaan, hoe jy jou spoed beheer wanneer jy in aperture priority is jy stel jou ISO. Want as jy jou ISO stel, word jou sensor meer sensitief. En as jou sensor meer sensitief is, het hy minder lig. So wat ek nou wil hê jy moet doen, kom en sê jy is nou op ISO 1600. Dan hou jou kamera op aperture priority. Ek wil hê jy met jou ISO verdubbel na 3200 toe. En dan wil ek hê jy moet weer deur jou lens kyk. En nou gaan jy sien, omdat jou sensor nou soveel meer sensitief is, gaan die spoed wat jou kamera gekies het, ek meen jy moet nou obviously die lens in dieselfde rigting druk wat jy hom nou ingedruk het. Want binne in jou huis het jy nou 'n rekenaarskerm wat helder is en 'n donker hoekie en dalk 'n helder lig. Maar jy gaan sien die spoed wat jou kamera nou vir jou kies is die helfte vinniger as wat hy vir jou gekies het toe jy op 3200 was. En verdubbel hom weer. So van 3600 na 6400. Party kameras gaan dit dalk nie kan doen nie. Dit raak hoog vir 'n crop factor kamera of vir 'n ouer kamera. Maar as jy dit kan doen, verdubbel hom gou nog een keer na 6400 toe. En dan wil ek hê jy moet weer deur jou lens kyk en dan gaan jy sien dat jou spoed het weer verdubbel. So as jy sê net maar op 'n 125ste was met ISO 3200, dan gaan jou kamera nou op ISO 6400 vir jou 'n 250ste kies. Wat nog nie noodwendig is so vinnig soos wat ons wil hê nie, maar ons is al nader aan waar ons kan werk as waar ons was. So goed, as jy dit is die ding wat ouens vir baie lank die meeste gebruik het om aksie af te neem. Aperture priority, jy skiet, jy sê vir die kamera jy moet die lens groot oopmaak en as jy nie gelukkig is met die spoed wat hy vir jou gee nie, dan stel jy jou ISO. So jy beheer basies jou spoed
met jou ISO. Een ander manier om te skiet is om shutter priority te gaan. Dan sê jy vir die camera, so nou stel jy jou ringetjie, stel hom op S of op TV as jy Canon skiet. Goed, so nou, as jy nou vir hom sê, okay, nou gaan ons 'n lae spoed moet kies, want ons gaan, ons weet nou al, dis redelijk donker, maar die probleem met shutter priority is, jy sê vir die camera, hoe vinnige spoed jy wil hê, maar dit wat hy moet doen om by daai spoed uit te kom, is hy moet die lens groot oopmaak. Hy moet met die lens opening, moet hy nou die belichting reg kry om by daai spoed uit te kom. En hy hardloop hom vas in die fisiese beperking van jou lens. So kom ons sê, jou lens kan nie groter as F4 nie, en jy sê vir hom nou daar waar jy sit, jy soek 'n spoed van 1000ste, dan gaan hy dit nie kan doen nie. Jy moet dalk gou kyk deur jou lens, sê vir hom jy soek 'n spoed van 1000ste, en dan kyk jy deur jou lens, en dan gaan jy waarskynlik sien dat jou, op jou ligmetertjie, gaan jy sien dat hy wys vir jou, jy is onderbelig. Omdat jou kamera hardloop om vas teen die fisiese beperking van jou lens. Dis nie vir my 'n fantastiese manier om te skiet nie, want voor jy jou kon kry, dan loop jy vas teen die beperking van jou lens, en jy kom het nie dadelik agter in die oomblik nie, en dan na die tyd sien jy al jou foto's is onderbelig of iets. So, maar ek wil dit net gou vir jou gewys het, want mense ding, omdat shutter speed die een is wat mense die maklikste verstaan, wanneer hulle van auto begin afbeweeg, dan hou hulle nogal vir 'n begin van shutter priority, maar dan werk het nie altyd nie, want die lens laat jou nie toe om het reg te doen nie. So ek dink almal is, ek hoop almal verstaan nou daai, en as jy voel jy hou van shutter priority, dan kan jy vir ons verduidelik hoe en waar jy dit gebruik. Daar is een uitsondering wat ek nou nie eers nou by gaan kom nie. As jy besluit jy wil shutter priority skiet, dan het jy waarskynlik geen keuse as om jou ISO ook op auto te gaan sit nie. En wat jy dan doen, dan van die drie bene van wat nou jou beligting opmaak, dan laat jy twee van daai drie bene aan die kamera oor om self te besluit. En is nie eers te sê dat hy noodwendig die wydste opening gaan kies nie. So hy gaan dalk sê nou maar jy het 'n F4 lens, dalk kies hy F6.3. En dan probeer hy vir jou ISO gee van 6400, wat belaglik is. So, vir my voel dit altyd as 'n ou, jy kan die kamera vertrou om een van die drie goed te kies, maar as jy hom vra om twee van dit te kies, dan weet hy nie noodwendig wat jy wil hê nie. So, om daai rede is ek nie baie gelukkig om shutter priority met auto ISO te kombineer nie. Waarmee ek wel baie gelukkig is, en dit is iets wat ek om meeste van die tyd, amper in al my fotografie gebruik, is as jy nou jou kamera terug gaan stel op manual. Jy kan jou manual kombineer met auto ISO. So wat jy doen, as jy op manual is, dan stel jy jou spoed soos altyd, en jy stel jou aperture, jou lensopening, soos altyd. So in hierdie geval sal jy jou lens nou weer eens so groot oopmaak soos wat jy kan. Kom ons sê nou maar daar in jou huis, aanvaar ons nou maar, okay, jy kan nou nie by 'n spoed van 1000ste uitkom nie, kom ons settel nou maar net vir nou vir 'n spoed van, kom ons sê 250ste, wat waarskynlik nogal steeds redelik vinnig is vir die lig wat jy nou daar het. Nou gaan jy na jou ISO knoppie toe. Party kameras het 'n ISO knoppie, party moet jy nou in die menu gaan om die ISO te stel, maar daar, tussen al die opsies van wat jy kan kies, gaan jy sien daar iewers is 'n opsie om auto ISO te kies. Ek wil hê jy moet dit gou doen. Nou wat die kamera doen, nou kies jy shutter spoed, en jy kies aperture, en die kamera gebruik die ISO om seker te maak dat jou beligting reg is. En omdat kamera se ISO vermoëns baie verbeter het in die laaste 10 jaar, gee dit vir jou meer beweegruimte as die fisiese beperkings van die lens. So as jou ISO nou per ongeluk klein bietjie hoër gaan as wat jy gedink het, is dit nie noodwendig altyd so groot probleem soos wat dit 10 jaar terug sou kon wees. Dalk sou gewees het nie. Jy moet nog steeds jou oog op hom hou, dat hy nie sommer net 'n skielike ISO kies van 12000 nie, want dan gaan jy nie gelukkig wees met jou foto nie. Maar het is nogal vir my effektiewe manier om te skiet, en wat jy soort van net jou kamera kan optel en skiet, en jy weet jou foto se beligting gaan reg wees. Jy kan dalk, kyk gou, as jy nou deur jou kamera se lens kyk, en jy beweeg rond in jou vertrek, soos wat jy nou sê nou maar jou lens, wys hom na 'n lig toe, wys hom na 'n donker hoekie toe, en so paar goed, weet,
focus en los die focus, dan gaan jy sien hoe die ISO verskil, weet, hoe die camera die ISO aanpas. Soos wat jy nou, miskien na jou skerm toe wys, gaan jou ISO, gaan hy vir jou laar ISO kies. As jy in 'n donker hoekie in 'n skaduwee mik, dan gaan jy sien hy kies vir jou 'n hoër ISO. Of as jy heeltemal in 'n totale te donker plek kies, kan dit wees dat hy iets moet kies wat hy nie kan doen nie. En hierso is dit nogal, jy kan vir hom sê, ek wil hê jy moet auto ISO, met ander woorde jy moet kies watter ISO, maar ek wil hê jy moet nooit hoër gaan as wat jy ook al dink die hoogste is waarmee jou kamera gemaklik is nie. So as jy 'n full frame kamera het, miskien sal jy daai wil stel op 12,000 selfs of 6,400. As jy 'n crop factor kamera het, kom ons sê 7D, Nikon 7000, 7100, daai reeks, daar gaan jy hier by 3200 al eintlik redelik noise kry. So jy moet hom eintlik beperk dat hy nog 'n bietjie laer is as dit. Dit gaan beteken partykeer gaan jy jou spoed moet afbring. So okay, ek hoop almal het gesien dat jy weet hoe jou ISO rondspring, soos wat jy nou jou kamera in verskillende rigtings indruk. En vir my is dit die manier wat die beste werk. Daar kan ek dalk net by sê, jy sal sien, iewers op jou kamera is daar 'n knoppie, hy lyk, ek gaan hom nou vir jou wys hier op myne. So hy's so 'n halwe plus en minus. Dis die exposure compensation knoppie. Vir meeste kamera sit hy daar iewers op die body. Ek dink meestens sit omtrent naby die shutter. As jy die exposure compensation wil gebruik, ek gaan net so vinnig sê wat dit is. Kom en sê jy neem foto's en jy sien jou kamera hou aan om die foto's te oorbelig of bietjie helderder te hê as wat jy dit graag wil hê, dan gebruik jy daai exposure compensation knoppie. So jy hou hom in, kyk gou-gou deur jou lens. Hy behoort neutraal te wees. As jy hom nou inhou en jy draai die wielietjie, dan gaan jy sien, afhangende van watter kant toe jy hom draai, as hy na die minus kant toe gaan, dan beteken dit jy sê vir die kamera, okay, jy moet 'n klein bietjie donkerder gaan as wat jy dink die regte hoeveelheid lig is. As jy hom na die plus toe draai, dan beteken dit jy gaan jy moet 'n klein bietjie helderder gaan as wat jy dink die regte ding is. Hoekom gebruik ons exposure compensation? Partykeer met die Nikons, veral van die ouer Nikons, jy het nogal baie maklik jou witte gebrand. En as jy daai wit klein, so wat tipies gebeur is, kom ons sê jy het 'n speler wat na jou toe aangehardloop kom en hy is ten volle in wit gekleed. Dan gaan jou kamera daai beligting waarskynlik reg kry. Maar as hy sê nou maar 'n gestreepte trui aan het, wat ek geen rede het hoekom hy dit sou wil doen nie. Maar kom ons sê die speler het 'n gestreepte trui aan, dan sit jy nou met donker en lig op die en dan partykeer raak jou kamera de mekaar. Dan gaan hy daai wit dalk oorbelig omdat hy die donker dele klein bietjie te lig wil maak. So as jy sien jou witte is te helder, dan gaan jy met daai exposure compensation bietjie ligter moet gaan. Bietjie na die minuskant toe moet gaan. Die Canons weer, waar die Nikons, die ouer Nikons het baie keer die witte gebrand, die Canons weer sou bietjie makliker noise gekry het in die donker dele, so jy sou eerder 'n klein bietjie wou oorbelig om die noise te keer, en dan om na die tyd 'n klein bietjie terugtrek. Maar jy moet nog steeds pas op dat jy hom nie te veel oorbelig laat jy nie jou witte heeltemal verloor nie. Ek dink wat beligting aanbetref het ons nou redelik soort van hom redelik goed deurgetrap. Okay, die metering mode beteken basies dit is die oppervlakte van die sensor of van dit waar jy nou kyk wat hy gebruik om te bepaal hoe om die korrekte beligting uit te werk. So die meeste kamera se default is evaluative metering. Die drie wat mees algemeen is evaluative metering, spot metering. So ek dink meeste ouens gebruik maar evaluative metering om amper meeste van die tyd. As jy spot metering gebruik, veral in 'n situasie waar die beligting nogal redelik verander, wie die spot metering kyk omtrent na die middelste ietsie soos 5 of 2% van jou sensor. So hy wil die beligting absoluut perfek kry vir daai klein kolletjie, maar hy neem glad nie in ag wat by bietjie weier in jou frame gebeur nie. So dis 'n baie gespesialiseerde ding as jy miskien op 'n verhoog goed afneem waar die beligting dieselfde is. Kom ons sê jy neem 'n prysuitdeling af waar die
persoon wat die prijs ontvang, daar is nou 10 ouens wat prijzen krijgen, en elkeen kom staan precies op diezelfde plek, skit nou iemand sy hand, weet, dan kan je dit ook gebruiken, maar dan kan je net zowel normale manual ook gebruiken, want die omstandighede is diezelfde. So ek weet nie, as iemand spot metering gebruik en een specifieke geleentheid vir ons kan, een voorbeeld kan noem van waar hy vind dat het vir hom beter is as evaluative, as jy sê gerus vir ons, maar ek bother amper nooit eers. Dan verder wil ek dalk net vinnig een paar goed sê oor die sogenaamde focus modes. As jy jou kamera koop, almal se default is maar die single shot, so dit beteken, jy haal hom uit die box uit en jy neem jou eerste paar foto's baie opgewonde, en hy geef jou raai beep-beep geluid. Nou die beep-beep beteken, want jy kan die beep-beep afsit en dan doen hy nog steeds dieselfde, maar kom ons vergeet nou vir die oomblik daarvan. Dit beteken, as jy op single shot focus is, dan beteken dit, jy focus op iets, wat, jy sal sien daar is een focuspunt in jou camera. As jy nou focus, dan gewoonlik die focuspunt verlig, hy word rooi dalk. As hy beep-beep beteken dit, jou camera sluit die focus op die afstand. En nou kan jy, wat hulle praat van recompose, so kom en sê jy, jou focuspunt was in die middel, maar jy wil eindelijk, sê nou maar jou model aan die kant van die foto, wat half binnen in die foto kyk. Nou kan jy recompose, en nou neem jy die foto. En dit werk baie goed vir statiese situaties, maar dit werk glad nie vir sport nie. So wat jy doen, op die Nikon, jy hou hom in, en dan draai jy die wielekie, en dan kies jy continuous focus, sy afkorting is AF-C, en op die Canon gaan jy kies AI Servo, so nou gaan jy sien, as jy dit gedoen het, nou gaan hy, en jy, nou, vooral as jy nou dit nog nie van tevore gedoen het, as jy nou vir die eerste keer in jou leven op AI Servo is, wil ek, jy moet gauw weer door jou lens kyk, en focus op enige iets na by jou, en dan, terwyl jy jou vinger halfpad inhou op die shutter. Skuif nou jou lens, laat hy nou iets anders kyk. Dan gaan jy sien die focus spring. Nou, dit gaan vir jou vreemd voel, want jy is dit nie gewoond nie. Maar in aksie is dit precies wat jy wil hê. Want typisch in aksie fotografie sal jy jouself so positioneer, dat die aksie al hoe nader na jou toe kom. En soos waar die aksie nader na jou toe kom, jou kamera, hy voorspel actually ook een klein, hy neem in ag wat reeds gebeur het, om te voorspel waar die aksie gaan wees, en dan hou hy daai, kom ons sê, dis een atleet wat nader na jou toe hardloop, dan hou hy hom in focus. En as jy dan nou jou shutter heeltemal indruk, dan gaan hy nou uit die aard van die saak neem ook. En jy gaan meer as net een of twee foto's in focus kry. Hoopelik gaan die meeste dan in focus wees. Terwyl as jy kom en sê, jy het, as jy met single shot focus gewerk het, sê jou eerste foto waarschijnlijk in focus gewees het, en as jy dan jou shutter inhou en hy jou aanneem, die ander sou nie in focus gewees het nie. Ok, in the AI focus, the camera decides for itself whether it is focusing single shot or whether it is using AI servo. So AI focus, I'm not a fan, because it doesn't necessarily know what you want to do. Verder wil ek net gaga ietsie sê oor, jy sal sien, as jy nou van die Nikon praat, in die Nikon kry jy, ok, daar is een hele klomp opties, ek gaan net so paar van praat, as jy het een single point focus, of jy het een groepsfocus, of een 3D focus, ek denk, dis waarschijnlijk die drie wat ouens die meeste gebruik vir beweging. In die Canon, ek kan nie, hulle praat ook maar van single focus, ek kan nie onthou wat hy sy groepsfocus noem, of hy hom ook group focus noem nie, maar ek hou daarvan om beheer te hê oor daai punte. Met ander woorde, ek is lief daarvoor, dit hang weer eens af van wat jy afneem, maar as jy, kom ons sê rugby afneem, ek sal die groepie opsie kies, en dan probeer jy die groepie net op jou speler hou. Die speler wat die bal dra. Soos wat hy nou nader kom. En hy sal gewoonlik
Ek kry dit amper altyd reg. So jy kan dit doen, of jy kan die single point optie gebruik. En daai punte kan jy rondskuif ook. As jy aksie afneem wat na jou toe kom en wat vinnig na jou toe kom, sal ek nie aanbeveel dat jy hom rondskuif nie. Ek sal aanbeveel jy hou hom in die middel. Jy kan dalk, as jy sê nou maar rugby afneem, of atletiek, waar die aksie, as jy nou sê nou maar, weet, net aan ek aan die wendpaal staan, hier kom die atlete nou na jou toe aan, dan kan jy dalk om net 'n klein bietjie van die middel af, 'n klein bietjie opskuif, sodat die fokus eintlik meer op die ou se bors of sy gesig lê. Dis mos nou maar eintlik wat jy regtig regtig skerp wil hê. Maar ek sal nie aanbeveel dat jy hom kant toe skuif nie. En dan kan jy na die tyd krap hê maar eintlik om jou komposisie perfek te kry. So Saterdag, ek gaan nou ongelukkig nie Saterdag self daar wees nie, maar Saterdag gaan jy nou fietse afneem en jy gaan presies weet waar hy gaan kom, want hy gaan in 'n paadjie ry. So daar gaan jy in 'n situasie wees waar jy kan, jy gaan dalk tog jou fokuspunt, onthou nou, as jy, kom en sê jou fiets, ry van regs na links, soos wat jy nou sit voor jou, hier gaan nou een fiets by jou verby ry van regs na links. Gewoonlik wil een mens sê, dat jou, daar moet een bietjie spasie wees, voor jou onderwerp. Om dit reg te kry, beteken dit, jy wil eintlik jou onderwerp aan die rechterkant van die foto hê, laat het lyk of hy van regs na links in die foto inry, as dit, ek hoop dit maak nou sin vir almal. So as jy, en omdat fietsen is, jy weet, jy gaan, dit gaan dieselfde oor en oor wees, so jy gaan daar in daai situasie, kan jy jou fokuspunt, sê nou maar na die rechterkant toe skuif, as die fiets van regs na links gaan skuif, en dan gaan jy daai effek kry van die fiets wat in fokus is aan die rechterkant van jou komposisie, en jy gaan 'n bietjie meer oop spasie hê aan sy voorkant. Maar daar's nie regtig reg of verkeerd nie. Jy moet maar rondspeel tussen wat vir jou werk. Ek sou sê die single point is 'n goeie beginpunt. Jy weet, as jy iets anders probeer en dit werk nie, gaan terug na single point toe. Jy moet net sorg dat jy daai punt hou op dit wat jy wil in fokus hê. En dit is makliker gesê as gedaan, maar met oefening kry jy dit tog reg. As jy dit wil oefen by die huis, nogal 'n lekker manier om dit te oefen is, het kry iemand om vir jou 'n bal stadig te rol op 'n tafel of op 'n vloer. En dan hou jy net daai, probeer jy net daai kolletjie heeltyd op die bal hou. Weet, en dan jy kan dit bietjie vinnig, as jy hom gooi, gaan jy dit nie reg kry nie, maar as jy hom rol, dan behoort jy dit tog reg te kry, en dan, dis 'n goeie beginpunt om daai effek te oefen. Dis eintlik maar een van die goed wat nou anders is as die gewone fotografie wat jy doen, So om daai beweging gewoon te raak, is dit ook ietsie wat jy kan oefen. Goed, dan die laaste ding wat ek eintlik nou al reeds aangeraak het, is komposisie. Die komposisie reels bly maar dieselfde as in enige ander fotografie. Behalwe dat jy, as jy met aksie sit wat reguit na jou toe kom, sal jy gewoonlik, jy sit jou fokuspunt in die middel, net om seker te maak, jy kry die aksie, en dan krap jy maar na die tyd om jou komposisie te kry, soos wat jy dit wil hê. As jy met kom en sê, fietsry, motorsport, daai type ding sit, daar kan jy tog jou fokuspunt bietjie skuif, om in 'n mate aan jou komposisie te werk, soort van terwyl jy die foto neem. Laaste ding oor fietsry en motorfietse en karre, as jy daai type sport afneem, wil jy nie noodwendig altyd is het duisendste van een, ek sou weer terug by Shutterspeed, ek dink nou sommer net aan ietsie wat ek dalk vroeger moes gesê het, daar is het nie noodwendig altyd kritisch om die aksie 100% te vries nie. Dit is nogal mooi as jy beweging in speke kry van wiele en so, en dit gaan jy gewoonlik kry hier by 200ste, dalk selfstadiger. Jy kan soort van tussen 200ste en 500ste begin speel, en om soort van stadiger en stadiger vat, om meer en meer beweging in jou wiele te kry, maar op een stadium gaan jy begin sien, okay, nou is die gezicht van jou fietsryer nie meer skerp. Ook as hulle gaan spring en so, gaan jy dalk jou spoed weer een bietjie vinniger wil hê, as wanneer hulle net normaalweg verby ry. Okay, dis een baie goeie vraag. As jy, kom en sê jou fietsryer gaan van soort van diagonaal voor jou verby ry, dan kan jy maar, jy kan maar wyd oopskiet, want omdat hy, ek meen die voorwiel en die agterwiel en die gesig gaan omtrent ewe ver van jou middelpunt van jou kamera af wees. Maar as hy na jou toe ry, dan sit hy nou met 'n probleem, want nou is die voorwiel en die agterwiel glad nie dieselfde afstand van jou kamera nie. So dis nou presies wat jy dan vra. So ek sou sê,
daar gaan jy maar, jy gaan nog steeds op jou fietsryer se gesig fokus, en daar gaan jy dan nou moet kyk, jy gaan dalk 'n bietjie moet toemaak, hoe nader die fietsryer aan jou is, hoe meer gaan jy moet toemaak, want hoe nader jou, vir dieselfde focal length, hoe nader jou subject aan jou kom, hoe meer word daai uitfokus effek van 'n wyd oop lens versterk. So as jy redelik ver van hom is, kan jy maar wyd oop maak. As jy baie naby aan hom is, 105-1.4 is 'n fantastiese lens, maar jy kan jou vingertjies brand. So ek sou sê daar, weet vir alles, as jy baie naby aan 'n ou is, gaan jy waarskynlik nie 1.4 kan skiet nie. Ek sou hier in die 2's begin, 2.8. Daar gaan jy waarskynlik omtrent die hele, selfs al kom hy na jou toe, om redelik, weet jy gaan nou miskien op 'n draai sit, so hy gaan nooit regtig, teen die tyd wat hy by jou is, gaan hy al klaar begin draai het, en dan gaan jy sien dat die voorwiel en die agterwiel, die verskil in afstand van tussen die voorwiel en die agterwiel is ook nie so groot nie. Ek sou, weet, as jy aan ander sportfotografie dink, kom ons sê atletiek, rugby, cricket selfs, daar is my default amper maar net, maak oop so groot soos jy kan. Want typies, as jy sê nou maar 'n bal draer het, dis toch die ou wat jy in focus wil hê. As daar 'n verdediger kom of so, jy is nie rarig, gewoonlik is die default, maak oop so groot soos jy kan. Ek dink die lens wat jy van praat, is 'n baie gespecialiseerde lens. Dis 'n fantastiese lens, maar dis heeltemal reg. Daar is jy moet so bietjie, jy kan nie noodwendig net daar sê, ek skiet 1.4 deur die bank nie. Jy gaan maar moet experimenteer, ek sou sê, begin hier by 2.8. En kyk, as jy groter oopmaak, jy gaan kan groter oopmaak as hy diagonaal by jou verby ry, as hy na jou toe ry, gaan jy dalk nie kan nie. Ek dink dis waar iets soos Saterdag se oefening lekker is, want jy gaan soort van, weet jy, gaan die selfe fietsryers hê op dieselfde paadjie 'n hele paar keer. So jy gaan kan rondspeel met wat werk vir jou en wat werk jy nie.